Goeiedag. Psalm 103 vers 13. Soos 'n vader hom ontferm oor die kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom vrees. Nou, ons het die afgelope Sondag Vadersdag gevier. Ek wonder of dit iets is wat ons moet vier, want statistieke sê dat ongeveer 60% van kinders in Suid-Afrika word groot sonder 'n pa in die huis. En volgens 'n studie woon meer as 2/3 van kinders nie saam met hulle biologiese paas in dieselfde huis nie. Dis tragies. En dan is daar kinders wat 'n pa het in die huis, maar hy steeds afwesig. Het sy deur werksverpligtinge of ander dinge wat 'n pa weghou van sy kinders af, soos die groot twee siektes. Pa is lief vir die voggies of 'n ander party wat keer dat hy nie sy pligte kan nakom nie. Die rol van 'n pa is om homself te verbind met God. Kinders kyk op na hulle pa en hulle kry hulle siening oor God van hulle pa af. Hoe hanteer jy jou kind? Hoe praat jy met jou kind? Hoe praat jy met daardie kind se ma voor die kind? Hoe jy jou kind dissiplineer, speel 'n groot rol in die vorming van daardie kind se verstaan van God. Sien jou gesin die rol wat God in jou lewe speel? Onthou, dit het 'n invloed op jou kind se menswees. As pa moet jy die geestelike leier wees en jy moet jou leiding by God kry. Is jy met jou gesin verbind? Of is jy maar net daar om die rekeninge te betaal? Pa, jou rol in jou huis is meer as net rekeninge betaal. Help jy met die versorging van die kinders of dink jy dit is die vrou se werk? Nee, my geliefde vriend, jy moet betrokke wees. Jou kind sien raak as julle nie 'n span is nie en gaan dit uitbuit. Ons kan nie stry teen die statistieke van wanaangepaste kinders as gevolg van afwesige paas in die huisgesin nie. Daarom is dit krities dat paas hulle self tot die gesin sal verbind. Maak seker jy neem die leiding. Jy los probleme op en jou huishouding is 'n veilige plek vir jou kinders en jou vrou. Vat jy jou kinders Sondag kerk toe? Een van die grootste geskenke wat 'n pa aan sy kind kan gee, is om sy kind op te voed in die woord van God. 'n Pa speel 'n noodsaaklike rol in die onderrig van sy kinders. 'n Goeie vader berisp sy kinders wanneer dit nodig is. En hierdie tug is nie uit woede nie, maar uit liefde. So korrigeer die Here ons ook uit liefde, om ons te lei op die regte pad. Pa, is jy daar om jou kind op te tel wanneer hy of sy val, afdwaal, verkeerde dinge doen? Net soos God ons optel en vergewe, so moet ons as vaders kan optree met ons kinders. Vader, seën asseblief elke aardse pa en ma en gee aan hulle die vermoë om met liefde en deernis op te tree in hulle gesinslewe. In Jesus naam.